Daar so baie keer vra mense vir my, "Hennie, hoekom is dit dat die negatiewe so maklik en so konstant funksioneer in ons manifesteer in ons lewe? Teenoor die positiewe, hoekom manifesteer dit so moeilik en nie so konstant nie?" Nou ek wil net dit sê, of jy dit nou verstaan of nie, kry inligting daaroor dat God het hierdie universe, hierdie aarde geskape dat dit alles volgens frekwensie werk. So as jy jou belewennisse in jou lewe wil verander, verander jou frekwensie. Gaan kyk net, wees net eerlik met jou. Gaan teken vir jou miskien 'n grafiek om te sê hoeveel tyd van jou dag spandeer jy in dankbaarheid, in liefde, teenoor heeltyd oordeel, heeltyd ander mense afbreek, heeltyd die negatiewe soek. Onthou, die twee sterkste energieë wat daar op aarde is, is liefde en dankbaarheid. Liefde is nie net soentjies en drukkies nie. Liefde is no judgment. Eers teenoor jouself, dan teenoor ander mense. En dit is iets waarna ons ernstig moet kyk in ons lewe.